We are in a series called The Holy Spirit, the Holy Spirit series. So ons kyk bietjie die afgelope ruk, eintlik van laasweek af, laasweek was Pentecost Sunday. Kyk ons bietjie na wie die Heilige Gees is. Ons kyk na wat die woord en die skrif sê daaroor. So as ons vandag 'n recap doen net oor laasweek, waar ons laasweek was, ek weet daar's 'n klomp mense wat nie laasweek hierso kon deel wees nie. En wil ek net 'n oomblik fokus op wat ons laasweek gesê het. So the first thing that we spoke upon last week as a whole, the main idea of the sermon last week was that the Holy Spirit isn't just a doctrine or an experience, but a person to know. When we read the word, we see that the Spirit of God is the third person in the Trinity. Hy is nie net nog 'n experience wat ons het of 'n power soos baie kerke glo nie, but he is a person that we can know. We looked at John chapter 16, where Jesus himself says, "It is to our advantage that he goes away." It is better for us that Jesus, his physical presence with us, leaves us so that he can send the Helper to be with us. Dis wat Jesus vir ons kom sê. Dis beter vir my om te gaan as om te bly. Laasweek het ons gesê dit moes crazy gewees het vir die disippels om dit te gehoor het. Sê, wat kan beter wees as die fisiese teenwoordigheid van Jesus met ons? Laasweek we said the presence of God in us. Nie net met ons nie, maar in ons. We also looked at the church and the Spirit today. Ons het gepraat oor die kerk vandag en hoe ons die kerk vandag, hoe die Gees in die kerk vandag openbaar word en hoe die kerk die Gees sien. We said firstly that the Spirit is very unknown. Ons ken die Vader, ons ken die Seun, ons weet, ons lees daarvan, dis ons maklik om te relate met die Vader. Maklik om te relate met Jesus. Why? Because we see him in Scripture. But the Spirit is very unknown in the church today. Ons ken hom nie regtig nie. Ons gesê in die Nuwe Testament kerk, in Handelinge 2 van daar af. We said that if the Spirit was taken away from the New Testament church, 95% of everything that they did would immediately stop. Net daar sou die hele kerk gestop het van alles wat hulle gedoen het. But if the Spirit is taken away from our churches today, 95% of everything that we do would still go on. So ons steeds aan kan gaan met ons dienste, met ons worship, met ons kuier. Want die Gees is baie unknown in die kerk vandag. We also said the Spirit is very feared. As ek begin praat oor Heilige Gees, ons sien oor dis die reeks wat ons in doen. Maar baie van ons is al 'n tipe van bietjie vrees in ons harte. Ek weet ek het 'n bietjie geshare rondom dit. Vir my was dit ook so gewees op 'n tyd waar ek half nie geweet het nie, ek ken nie die Gees nie, so ek is eintlik half bang vir dit wat die Gees bring. Vir wat dit mag dalk wees of wat jy al gehoor het of gesien het by kampe. So my hartseer partykeer van familie en lede ook praat daaroor en sê hoe hulle op kampe was waar dit baie forced was en 'n weird experience was en nie regtig die experience van die Gees was baie geforseer. Maar daar was nie regtig gefokus op the person of the Spirit en hoekom die Gees kom werk soos hy wil kom werk nie. We also say the Spirit is divisive in the church today. Hoekom sê ek dit? Ons ken kerk, ons praat daarvan, hè. Ons vra vir mekaar, wat se tipe kerk is jy? Is jy 'n Heilige Gees kerk waar die Heilige Gees vervuld in die kerk werk, of is jy in 'n Bybelkerk waar jy net fokus op die Bybel en meer op die woord en die skrif? Dis hoe ons baie keer praat. Wat se kerk is jy deel? Is jy een van die happy clappies of is jy deel van die kerk wat fokus op die woord en die skrif? But when we read the word, we say that we see that it should be both. Not either or, but both and. And then last week we also looked at Pentecost, Pentecost Sunday. It was amazing om te kyk. Pentecost, Pinkster in Afrikaans, is actually a Jewish festival that the Israelites celebrated in Israel, in Jerusalem. So die dag van Pentekost, daar is wat ons lees in Handelinge 2, sien ons dat daar 'n klomp Jode gekom het van reg oor die wêreld na Jerusalem toe om Pentekost te vier, om hierdie festival te vier. And what they actually celebrated was the giving of the law of Moses. So hulle sê, as hulle terugkyk in die geskiedenis, sien hulle on the day of Pentecost het God vir Moses die wet gegee. He gave him the law. En dan fast forward 'n paar duisend jaar daarna sien ons dat op daai dag, the day of Pentecost in Jerusalem, whilst they were celebrating, God gave his Spirit. Is nie amazing nie? Om te dink dat dieselfde dag wat die Here die wet gee, gee hy ook sy Gees, stort hy sy Gees uit in ons sodat sy Gees met ons kan leef. So laasweek gesê, die wet kon nie vir ons lewe bring nie. Die wet kan net vir ons wys hoe nodig ons God het. Dis al wat die wet kan doen. Die woord praat daarvan, sê die wet is soos 'n spieël waar ons kyk en al ons eie foute raak sien. That's what the law is, like a mirror where we see our own faults and our need for a savior. But then the Spirit, when the Spirit comes, he gives us new life. Hy gee ons lewe. So I want to continue this week. I also just want to share, ons het finally 'n klomp mense het gesê hulle het nie Facebook nie, hulle is jonk. So wat doen ek as ek die preke wil kyk? Ek weet nie hoe om die preke te kyk. And so we finally started to share our sermons on YouTube after the service. So na die diens, dan sit ons ons preke weer op YouTube, so as jy dit wil gaan kyk, kan jy daar gaan kyk. But we also started a type of a Bible study series on YouTube, where midweek I'd send out a type of short video on this specific topic we handled on that Sunday. So ek het 'n video bymekaar gesit wat ook op YouTube is, daar's 'n series wat ons gaan doen oor dit, waar jy 'n bietjie dieper kan gaan kyk, waar ek nie net weer die hele preek van Sondag deel nie, maar weer 'n bietjie dieper gaan in die persoon van die Heilige Gees. So jy kan gaan kyk, ons gaan dit op die groep stuur ook, oor die om 'n bietjie dieper in te gaan oor wat sê die Ou Testament. Dis wat ons in hierdie video deel. Wat sê die Ou Testament oor die Heilige Gees? Sien ons die Heilige Gees eers in Handelinge 2 of is hy al daar van die begin af? En ons praat bietjie oor the person of the Spirit. Ek sal nou een of twee goeders deel oor dit. En ook oor hoe kan ek 'n fisiese of hoe kan ek 'n dieper verhouding met die Gees hê? I know how to have a deeper relationship with Jesus, but can I have a deeper relationship with the Spirit, and what does that look like? Ek wil vinnig net stil staan by drie goeders wat ek noem in die video oor die Gees, the person, the personhood of the Spirit. You see, the Holy Spirit as a person, we can say that the Holy Spirit is a person, not just a force, not just a power or experience, but actually a person to know. How can we say that? Hoe kan enigiemand iets soos dit sê as ons praat van 'n gees? Want dit is vir ons moeilik om dit te fathom, gees met persoon. When we read the word, Romans 8 verse 27, we see that the Spirit has a mind. Beteken die Gees kan dink. Hy het sy eie gedagtes. Die derde persoon van die Trinity has a mind means he can think. It says, "And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes to God's people according to the will of God." Het jy dit geweet? Heilige Gees met ons in ons het ook sy eie mind, sy eie manier van dink en hy dink oor jou. Hy het sy eie gedagtes oor jou. En dan sê hy, hy vat daai gedagtes en hy weet wat ons harte is en wat in ons harte aangaan. Hy weet wat in die Vader se hart aangaan and he intercedes for us. Hoe amazing is dit nie? Om te weet dat alhoewel ons nie alles weet nie of altyd weet hoe om met die Vader te connect nie of met God te praat nie. Ek weet nie of dit vir jou so is nie, but sometimes I feel like, "Lord, I don't know what to say or what to pray." But the word says the Spirit is within us. He knows our hearts, but he also knows the Father's heart, and then he intercedes for us. Hy sê dan praat die Gees on your behalf. He speaks to the Father. Want hy weet wat in jou hart aangaan. So partykeer is dit nie nodig om duisend woorde te sê of die perfekte woorde te sê of daai perfekte Christen wees wat al die regte woorde het nie. Maar net te sit saam met die Vader en sê, "Here, ek weet nie wat om te sê nie. Maar Heilige Gees, dankie dat U my hart translate. Thank you that you translate my heart to the Father." En net ek wil. We also see the Spirit has emotions. Ephesians 4 verse 30 says, "And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption." Is dit nie 'n vreemde konsep nie? Paulus waarsku die kerk van Efese and he says, "Do not grieve the Holy Spirit." You cannot grieve electricity. Jy kan nie, kan nie hartseer maak nie. Dit is asof jy die lig afsit en dan sê jy, "Oh." As ek nou weg, nou like ek nie. He says you cannot grieve a power, but you can grieve the Holy Spirit. Why? Because he has emotions. As ons kies om teen hom te kies, om sonde willfully te doen, we grieve the Holy Spirit. Ons maak hom hartseer. We see the word says he has emotions, just like we have. And then lastly, in 1 Corinthians 12 verse 11, it says, "All these are empowered by one and the same Spirit." He's talking about the spiritual gifts. En die gawes, die nege gawes wat ons van lees. He says, "All of these are empowered by the same Spirit, who apportions to each one individually as he wills." Hy sê, if we receive God, we cannot choose which parts of God we want. Hy sê, as ons God aanneem, dan gee hy die volheid van homself aan ons. En ons kies nie wat sy gedeeltes van ons wil ons hê en wat sy gedeeltes wil ons nie hê nie. He says you get everything. And then this word says the Spirit has a will. Hy sê hy wil vir ons, elke hy ken ons. Hy weet wat ons in ons hart aangaan. He knows what we need, and according to the Spirit, the will of the Spirit, we receive gifts. Dis nie ons wat eerstens vra, "Here, ek wil al hierdie goeie hê, gee dit vir my" nie. Die woord wys ons jy kan vra, "Here, ek wil hierdie hê, mag ek dit kry?" Maar dis nie ons wat vir die Gees sê wat se goeders ons wil hê in sy skrif of wat se gifts ons wil hê nie. Dis ook nie die Vader wat sê, "Georgia, jy het hierdie nodig, ek gaan hierdie vir jou gee" nie. It shows us that the Spirit gives the gifts as he wills. Is dit nie amazing nie? Die Gees is a person, the third person in the Trinity. That means we can have a relationship with him. He's relational. Weet jy dit vandag? Dat die Heilige Gees met jou verhouding wil hê. Hy is in jou, met jou. But he also wants to have a relationship with you. Cool. Amen. Dit was vandag Paasweek se in die video, alles in een gepak. As jy bietjie meer wil hê, gaan kyk die video, gaan sit saam met die Here. Vra vir hom, "Here, hoe kan ek dieper verhouding hê met U?" Cool. Ek dink voor ons verder ingaan in die week, herinner julle my ook aan dit iets wat ek laasweek gesê het en hoe ons begin het. Ons het gepraat oor die seisoen waarin baie mense is in hierdie dorp en in ons gemeenskap is sometimes a tough season to be in right now. Ek weet nie of jy so voel nie. Voel jy, ek voel nie onder druk, voel daar's goeders in my lewe waarvoor ek die Here regtig vir vertrou. Daar was 'n klomp mense wat gevra het, "Is bid vir ons vir hierdie of bid vir ons vir daai." And last week I said, when we read scripture, we see that Paul doesn't pray for situations to change. Hy bid nie vir mag hierdie situasie kom verander miraculously en mag dit net beter gaan met ons. What does he pray for? He says he prays for perseverance, om deur te druk, om aan te hou deur te druk. En in hierdie week voel dit of die Here vir my vra of vir my wys, why does he pray for that? Hoekom sal hy bid vir perseverance eerder as om die situasie te verander? But then we see in the word that God also shows us, he tells us that rejoice, Paulus praat van, hy sê rejoice in suffering. Okay, yes, yeah, wow, this is tough. Rejoice in suffering. Why? Because he says, when we suffer, we also relate to Jesus in his suffering. We know that he suffered for us, each one of us. En wanneer ons deur moeilike tye gaan, dan is dit nie die Here wat kom en sê, "Oh, sorry, ek het vergeet, jy is my kind. Jy mag eintlik nie deur moeilike tye gaan nie." No, he says, "Ek weet hierdie wêreld is taaf en is moeilik." Hy beloof nie vir ons dat alles perfek gaan gaan nie. Maar hy sê, "Hou goeie moed." Why? Because I have overcome this world. And every time that we suffer, we can think back on Jesus, to Jesus, how he suffered for us, so that we may have new life, so that we may have a hope, not in this world, but the next one to come. Kan ek jou herinner daaraan dat jy hoop het dat ten spyte van wat aangaan in jou lewe vandag, dat die Here sê, "I'm bringing a new kingdom. Without pain, without suffering, waar ons saam met hom in sy teenwoordigheid vir altyd kan wees." And that's something worth persevering for. Sê Here, ek wil deurdruk tot aan die einde. Prys die Here vir dit. Amen. Voor ons verder ingaan in hierdie week waar ons bietjie gaan praat oor why the Spirit came. Hoekom het die Gees van God gekom? Wat is sy rol? Wat is sy doel? What is his purpose? Ons moet 'n oomblik waar ons net stil raak en vir die Here vra om in hierdie vertrek in ons in te kom sodat ons op hom kan fokus. We all just close your eyes. For a moment, may you just become aware of the presence of God, His Spirit with us. May you ask Him, "Lord, may you fill me this morning anew, so that I may see you, hear your voice, hear what you want to say to me today." Vra vir hom vir dit. Mag jy my kom val. Yes, Lord. Thank you that we can just become aware of your presence in this building today. Lord, thank you, Lord, that your presence isn't just in the room, Lord, but within us. Holy Spirit, I pray that you would come teach us, just as your word says, you would teach us everything that Jesus said and did. Lord, may you make this word live and real to us in this moment. We focus on you in Jesus' name. Amen and amen. Awesome. So when we go further and we look at chapters like John chapter 16, we also looked at John 16 last week, is where Jesus speaks to his disciples. One of the occasions where Jesus speaks to his disciples on the Holy Spirit. Waar hy hulle leer en vir hulle probeer verduidelik, luister, dis beter dat ek gaan as wat ek bly, because I'm sending you the help of my Spirit to be with you. In verse 12 it says, "I have much more to say to you, more than you can now bear. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth. He will not speak on his own. He will speak only when he hears, and what he tells, I will tell you what is yet to come." Hy sê in die begin, "I have much more to say to you." Sy hart is, ek het baie om vir julle te vertel, nog baie om te sê. Maar julle gaan nie alles nou kan hanteer nie. Can't handle it. Dis eers wanneer die Gees kom, wanneer hy hierdie waarhede vir jou gaan kan openbaar. More than you can bear. The Lord says that there's certain things that we can only understand through the guidance of the Spirit of truth. And then he says, he guides us into all truth. Through God's Spirit in us, we can understand the truth, all the truth, die hele waarheid van wie hy is, van wat hy vir ons kom wys, net deur sy Gees, en nie op ons eie nie. Johannes 14 wys vir ons, it says that Jesus is the way, the truth, and the life. And the Spirit comes to show us the whole truth about who Jesus is. Wie hy is, hoekom hy gekom het. En ek herinner, in hulle gedagtes het hulle gedink die Messias gaan kom om die nuwe troon op die Roman Empire te overthrow en op daai troon te gaan sit. Maar dan sê Jesus, ek het nie gekom om dit te doen nie, ek het gekom om die wêreld sonde te oorwin, sodat jy saam met my kan wees vir altyd. And the Spirit explains that and tells us and shows us the truth of Jesus. You see, dat net na Jesus opgegaan het vanuit die hemel toe en hy sy Gees uitgestort het, was daar sekere miskonsepsies wat die disippels in die vroeë kerk nog steeds gehad het. Hulle het nie die Bybel gehad soos ons dit het vandag nie. They only had the Old Testament scriptures and they were busy writing the New Testament scriptures. So daar is 'n klomp goeders wat hulle nog nie geweet het nie, waar hulle nie kan gegaan het en sê, oh, wat sê Efesiërs gou oor hierdie, of Kolossense of Korintiërs, wat sê dit nou weer, hoe moet ons lewe? They had to figure it out, and this was the role of the Spirit, telling and showing them all the truth. Om die skrif te skryf, dit wat Paulus vir hulle gee. Was tye waar van die Jode geglo het dat vir Gentiles In die begin het hulle gewonder of is die gospel vir die Gentiles, en toe het Jesus vir hulle gewys, nee, dis hoekom ek gekom het, vir die hele wêreld, vir ouens wat nie Jode is nie. And then we see at one stage they believed that the Gentiles first had to become Jews before they can become Christians. So hulle het geglo, nee, eers 'n Jood word, want obviously Jesus het in die Joodse kultuur uitgekom. So jy moet seker eers 'n Jood word en dan kan jy 'n Christen word. But then the Spirit showed them through wisdom en deur ouens wat kom preek het en discernment gehad het in daai tyd, soos Paulus, het gesê, "Wow, dis glad nie wat hierdie woord vir ons kom wys nie. Julle as Jode wil Christene word, nou wil julle hê die ander mense moet eers Jode word en dan Christene. Hoe kom hulle ons daai way te gaan?" And he showed them all the truth of what Jesus came to bring. Dis wat die woord vir ons sê. Die Here, die Gees het gekom om vir ons die waarheid te kom wys. Says Jesus prepared them in John 16, prepared them for the Spirit. Maar dan sien ons nadat Jesus, daai was voor Jesus gekruisig is, en na Jesus gekruisig is, in Handelinge 1 vers 4 tot 5, we see Jesus again tells the disciples something very specific on the Spirit. In verse 4 he says, "And while staying with them, he ordered them." Is dit nie 'n cool skrifgedeelte om na te kyk nie? He ordered them like a general orders his soldiers. God ordered them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, "You heard from me, for John the Baptizer with water." I'm sorry? "You heard from me, for John the Baptizer with water, but you will be baptized with the Holy Spirit not many days from now." Die Here sê, gaan en wag, moet nog nie uitgaan en die hele wêreld gaan vertel van my nie. Moenie probeer om hierdie mission wat God vir jou gegee het op jou eie te doen. That's why he ordered them. He says, if you want to live with purpose, as jy met die purpose wat die Here vir jou in jou lewe gesit het, wil lewe en dit suksesvol doen, I order you to wait. Wait for the Spirit. In the same way, God is telling us today. As jy lewe en jy weet, die Here het 'n baie diep, en ek weet die Here het in elke een van ons 'n diep purpose gesit for his will, not for mine. Nie om massive plase en groter besighede en great fame and fortune te kry nie, maar for his will, that purpose that lives within you. You cannot do that without the Spirit. Jy kan nie. Dis wat Jesus vir hulle sê, "I order you to wait for the Spirit." But then he also calls the Holy Spirit, this is amazing to me, he calls it the promise of the Father. This is amazing. Die Here sê, God promised his Spirit to us. Hy sê dis die promise of the Father. Sy hart was, ek beplan hierdie vir jou. My whole plan includes the Spirit as a promise that I give to you, that my Spirit would be with you forever and ever. Dis die rede hoekom hy sê it's a promise. Why? Because God loves you so much that he wants his presence to dwell within you. Dis nie net om goeders te gaan doen nie, but to have him with us. Hy sê dis hoe baie hy lief is vir jou. Dat hy sê dit gaan nie net oor jou wat in sy teenwoordigheid wil inkom nie, but this is a story, a promise of God saying, "I'll put my presence in you." Hier is 'n moeilike reeks vir my in die manier dat dis half, partykeer wil mense hier opkom en voor en sê, "Jesus, ek wil vir jou verduidelik wie die Gees is. I want to explain to you who God is." But I know that I cannot understand everything of God. It'd be ignorant of me, prideful to say that I'm going to teach you all about the Spirit, oor wie God is. Why? Because ek kan nie eers alles weet van hom nie. Elke dag leer ek meer en meer en meer van hom. But I pray that the Spirit will come to teach us more on himself, but also on Jesus en wie hy is. Sê Here, gee vir ons meer van dit. Gee vir ons meer. Ons soek meer van wie hy is. Dit is eintlik snaaks hoe ons baie keer in kerk soek ons baie waarheid. We love to talk on the truth. Wat sê die Bybel? Hoe lyk die Bybel? Ons moet dieper gaan in truth. Maar die gevaar van hierdie is, Is that we live in a church world today where we do not always practice the truth. We love to talk about the truth, but we do not practice the truth. En daar's 'n groot gevaar in dit, in die manier dat Petrus skryf vir ons. Hy sê dit sou beter vir jou gewees het as jy nie, if you did not know the righteousness of God. It would be better for you. But now that you know it. Nou is jy in die moeilikheid. Want jy weet wat die geregtigheid is, wat the right thing to do is. And then you choose not to practice it. Jy kies dan om nie in die waarheid te loop nie. So if we hear the truth, as ons hoor wat die Here vir ons sê, weet dat die Here deur sy Gees empower jou, nie net om te hoor van dit nie, maar om dit ook uit te lewe en te doen. Daar's 'n gevaar wat Petrus sê en om te hoor wat die waarheid is. To see this and not to practice it. So I encourage you to go home and seek deeper truth, but also not just seek it, practice it. Vra vir die Here, hoe kan ek dit meer in my lewe uitleef? We're going to looking at why the Spirit was poured out. We see there's a few different reasons why the Spirit came. Hoekom het die Heilige Gees gekom? Verskillende redes. Die eerste een waar ek wil stil staan, is the Spirit came to reveal Jesus. The primary role of the Holy Spirit is not to draw attention to himself. As die Here kom werk in ons midde in die kerk, is dit nooit om 'n show te gooi nie. Partykeer is daar ouens wat dit wil hê. Sê, sal die Gees demand om hierdie goeders te doen sodat ek hierdie show kan gooi sodat meer mense na my kerk toe kan kom. But when we read the word, we see that it's never to draw attention to himself, but always shine a spotlight on Jesus. So dis wat die Gees kom doen. Hy sê, ek wil jou kom wys wie hy is. Jesus sê dit self. Johannes 16 weer. He says, "He will glorify me, because it's from me that he will receive what he will make known to you." Dis nie mooi nie? Hy sê the Spirit will glorify Jesus. Hy het gekom om Jesus te glorify. The Spirit's ministry is always to reveal Jesus to us. Altyd. Partykeer hoor jy van mense wat in die Gees operate of wat profeties bedien. En ek wil vir jou sê, soos die woord sê, toets alles. In daai oomblikke, toets alles. Toets die experiences, die woord, die teaching wat mense vir jou gee oor sy Gees, toets dit. Maar wat toets jy dit? Jy test dit deur Jesus, aan Jesus. Sê, is this bringing me closer to him? Is this showing me his character? Is this in line with what he said? Because the Spirit won't say anything or do anything that's not in line with Jesus. Because his ministry is revealing Jesus to us. So again, ek wil weer vir jou sê, ons lewe in 'n wêreld van duisende verskillende denominasies. So as jy goed hoor oor die Here, sê die woord, go and test it. But we test it by looking at Jesus. How does the Spirit reveal Jesus to us? We see that he inspired Scripture. Die woord wat ons lees vandag, sê die woord, die Bybel sê vir ons dat die Heilige Gees mense inspireer het om te skryf. And what is the Bible all about? It's about Jesus. He says he opened blind eyes to the gospel. Daar sekere mense wat lank wag en nie die Here wil hê nie, en ewe skielik in 'n oomblik wanneer die gospel reveal word aan hulle, word dit deur die Gees vir hulle gewys wat die waarheid is. Ek sal nooit iemand tot bekering kan lei nie. I'm only leading them to Jesus and Jesus is the one that's saving them. Dis nie ek wat hulle bekeer nie. Dis God wat hulle bekeer. Ek kan iemand so toe lei, soos ek het verkeerd gesê. Ek kan iemand so toe lei, maar ek kan nie hulle bekeer nie. It's the Spirit that shows Jesus to them and then they get saved. We see that also the Spirit helps us to understand God's word. He reveals the beauty and the glory of Christ to us. Dis hoe die Gees Jesus reveal aan ons. The word also shows us that wherever Jesus is glorified, the Spirit comes. Dis belangrik dat ons besef, ons vra baie keer, Here, ons soek meer van die Gees, ons soek meer van die Gees. As jy daai gebed al ooit gebid het, Encourage ek jou om dieselfde gebed vir die Here te sê, "Lord, I just want to glorify you, Jesus." Why? Because the Spirit comes where Jesus is glorified. En wanneer die Gees kom, Jesus will always be glorified. Dis amazing. Tweede ding wat ons sien in God se skrif is the Spirit came to bring new life. In Johannes 3 sien ons dat Jesus praat met Nikodemus. En dan sê hy, jy kan net in die koninkryk van God inkom as jy gebore word deur die Gees. He's talking about a water birth and a spirit birth. Hy sê water birth is nie die doop noodwendig nie. Dit gaan meer oor geboorte wat gegee word. Jy moet eers gebore word, maar tweedens is dit so belangrik dat jy weet, jy moet gedoop word of gebore word deur die Gees. In God se Gees, wanneer ek tot bekering kom, dan word ek in 'n nuwe familie ingebore, sê Jesus vir Nicodemus. You have to be born again into this new family. And it can only happen through the Spirit. Die Gees help ons om in die koninkryk van God in te kom. Ek sien ons grootste probleem in die kerk vandag is nie dat ons nie weet nie. It's not arrogance of is sonde nie. It's spiritual death. Dat almal van ons, sê die woord, sonde lei na die dood toe en almal van ons voordat ons Jesus ontmoet, is geestelik dood. Ons gaan nie doodgaan eendag nie. Ons was reeds dood gewees toe ons die sonde gekies het vir die eerste keer. Toe is ons dood in ons gees. But God said, "I sent my Spirit so that you can have new life." Religion modifies behavior. Nee, as ons by kerk kom en ons kom kerk toe en ons sê net heeltyd vir mekaar, luister ons, jy moet beter doen, meer doen, ons net beter lewe en 'n beter mens wees. Dan probeer ons ons behavior modify. Die Here het gesê hy het nie net gekom vir behavior modification nie. He came to give and create new life within us. Vir ons nuwe lewe te kom gee. It's amazing, ons nou nog praat oor Pentecost. We see on the day that the law was given, 3000 mense het doodgegaan. On the day the Lord gave the law through Moses, we see dis toe Moses afgekom het van die berg en hy sien die goue kalf en die mense wat 'n ander god aanbid. And because of the righteousness of God's law en wat in die woord is, het 3000 Israeliete hulle lewens verloor. Maar weet jy wat is amazing? Die dag toe die Gees uitgestort is, die heel eerste keer, toe Paulus, ag, toe Petrus preek, het 3000 mense tot bekering gekom. 3000 mense verloor hulle lewe by die wet en toe die Gees kom, toe 3000 mense nuwe lewe gekry. And God shows us that the law and religion brings death, but the Spirit brings new life. The third thing we see in God's word, why the Spirit came, is to make us holy. Galatians 5 verse 16 to 18 says, "So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh." The first part of God's Spirit is called holy. Holy Spirit. Heilig. And he says, a part of the reason he came is to make us holy. Petrus skryf en he says, "Be holy, for I am holy." En hy haal skrif aan in die Ou Testament. Sê hy weer vir die mense, "Be holy, for I am holy." Dink jy sit jy hier en voel dalk, yes man, ek hoor wat julle praat oor die Gees. I hear about the Spirit. Maar dit kan nie vir my wees nie. Julle moet bid vir mense wat om gesond te word. Julle moet bid vir die gifts, vir wys, words of wisdom, vir prophecy. Doen julle dit. Maar daar's iets in my lewe waarmee ek te lank al sukkel, te veel sonde, ek het te veel sonde in my lewe dat daai nie vir my kan wees nie. En ek weet dat tot vandag toe het sonde 'n groot effek op ons verhouding met die Here. It still has a great effect on how we relate to God. It brings separation between us and God. En dis why maak dit moeilik om tyd te spandeer saam met die Here. But I want to tell you that the Holy Spirit came to redefine the terms of holiness. Dit sê gaan nie meer oor jy wat al hoe meer goeie goeders moet doen. perfek moet lewe of righteous moet lewe nie. It says hy is die een wat intercede vir ons by die Vader. Hy is die een wat maak dat ons in die troonkamer van God in kan kom al het ons gesondig. Ou Testament is jy kan nie naby God kom wanneer jy gesondig het nie. But because we have God's Spirit, we can bring the full and true self, alles van ons, selfs die dele wat ons wegsteek van ander mense. Sê die Here, because of the Holy Spirit, you can bring that to the Father. Jy kan dit na hom toe bring. Die woord sê, with confidence I can enter his throne. Hoekom? Want ek het sy Gees met my. It's not about being righteous in my way of doing, but receiving the righteousness of God and knowing that He made me the righteousness of God so that I can have a relationship with Him. The Spirit's mission is transformation, making us look more like Jesus. It's not just about attending church. Dit is nie net om jou kerk toe te kry nie. Die Here se grootste desire vir jou is nie net om Sondag kerk toe te gaan nie. Is to make you look more like Jesus. Sê ouens wat Jesus soek en meer soos hy word, wil kerk toe gaan. Dis nie ek moet kerk toe gaan sodat ek in sy koninkryk kan kom nie. He says he's making you look more like Jesus. Johannes 16 vers 8 says, when he comes, he will convict the world concerning sin and righteousness and judgment. Dis 'n verskil tussen conviction en condemnation. Condemnation sê dat jy het verkeerd gedoen en daar's niks meer wat jy kan doen om dit reg te maak nie. Conviction is the Holy Spirit telling you what you know is wrong. Daai keer in jou lewe waar jy weet, ek weet hierdie ding is nie reg nie. Die Heilige Gees sê nie vir jou, "Hey, jy doen die verkeerde ding, jy maak nie reg nie." It's more the Holy Spirit telling you, "Hey, you know this is wrong. You know you've been made for more. Jy weet hierdie pas nie by jou karakter nie. Jy weet hierdie is nie wat die Here vir jou gegee het of wil hê nie. There's more for you." That's conviction. It's amazing hoe die woord vir ons wys that the devil is called the accuser, accuser of the brethren. Revelations 12 verse 10 says he's the accuser. Hy kom na jou toe en accuse jou voor God. Sê, "Maar het jy gesien wat het Herman gedoen? Het jy gesien hoe hy met daai persoon gepraat of in daai oomblik toe hy gesteel het? Hy's 'n leienaar. Hy's 'n dief." That's what the accuser says. But John 14 verse 26, Jesus calls him the advocate of God. The one who pleads our case before the Father. When the devil comes and he accuses you, the Holy Spirit says, "Hey, let me remind you of what Jesus did. Hierdie is 'n kind van God because he accepted Jesus, and that's enough." Dis al wat jy nodig het. He is the one who's pleading our case before the Father. Dis wat die Here kom doen. Dis wat die Heilige Gees kom doen. We need him. Sien jy hoe baie het ons hom nodig? Sê Here, kom maak ons meer soos Jesus, come make us holy. Galatians 5 verse 22 to 25 talks about the fruit of the Spirit. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. As jy kyk na dit wat daar so staan in Galasiërs 5, wat 'n fruit of the Spirit. Hoeveel van daai vrugte het jy in jou lewe? Hoeveel van dit practice jy? How many of those fruit do you practice every day, do you see in your life? We do not get these fruits by doing more good things. Ons kry dit nie net om deur te dink, "Yes, vandag wil ek net meer liefde gee, meer liefde wees." That's not how we get these fruits of patience. Just Here, ek het meer nodig. Sê ek doen dit nie net deur om harder te werk nie. He says this is the fruit of the Spirit. If the Spirit is in you and you have a relationship with him and have more of him, this is what comes out of your life. Dis wat deel is van jou lewe elke dag wat uitkom. Hoe van ons kan sê, "Yes, daai is ek. Galasiërs 5, prys die Here, dis ek." We need to ask the Spirit, "Lord, teach me your ways. Vul my sodat ek meer soos jy kan lyk, sodat ek meer soos Jesus kan lyk." We need that in our lives. This isn't just personality traits. Sien ek party mense, maar hy is 'n lovable mens. Ja, hy het dit. Vir my, ek is meer introvert, nie so lief vir mense. It's not personality traits. It's evidence that the Spirit's working in your life. Jesus sê 'n boom sal sy vrug geken word. This is the fruit that he's looking at. Het jy dit in jou lewe? Vra vir die Here, "I want more of this." And it's not, "I want more of the specific fruits, I want more of your Spirit so that I can have bear fruit in my life." Vierde een is, we see the Spirit came to create God's new community. It's really amazing to die oomblik toe die Gees uitgestort is, die oomblik toe die kerk gebore is. Hy sê dis wat die Gees kom doen. In daai oomblik toe God sy Gees uitstort, van daai punt af vorentoe die kerk ontwikkel en het gegroei en die woord sê van Handelinge 2 dat hulle elke dag saam gekuier het, elke dag saam tyd spandeer het. And daily they added to them. They added in numbers. Daagliks het daar meer mense deel geword van die kerk. That's the work of the Spirit in their lives. Ephesians 2 verse 18 to 20 says, "For through him we both have access to the Father by one Spirit. Consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens of God's people and also members of his household." Dis wat die Gees kom doen. Hy sê dis nie net vir elkeen van ons individue nie. Soos, ah, ek wil net hê jy moet die Gees by jou hê en dan is jy fine. He says he's making us into a family. He's inviting us. Because of the Spirit, we can get into his household. Ek wil jou herinner vandag dat daar is ander mense in die hemel. Daar's mense wat jy daagliks dalk oor praat of sê, goeders deel, wat ook in die hemel gaan wees. Jou vyande wat lief is vir die Here, hulle gaan ook daar wees. En dit gaan taaf wees vir jou as jou hart is en jy daai heeltyd sleg praat van hulle hier op aarde, dit gaan awkward wees daaroor. Nee. Daai mense wat in jou hart nie van hou nie of oor sleg praat, mense wat vir jou werk. Weet, hulle gaan saam in die hemel wees because we are brothers and sisters in Christ. Almal van ons. That's because of the Spirit. He's pulling us closer. As jy die Gees van God in jou het, dan sien jy ook die liefde vir alle mense. Jy kan dit doen sonder hom. You can only love people through him. Sê, "Yes, Here, dankie dat U my wys wat in daai persoon se lewe aangaan. Help my om meer lief te hê. Waar meer lief te hê." The Spirit builds communities. Vyfde ding wat ons sien is the Spirit came to empower mission. Acts 1 verse 8, the Lord shows us, "But you will receive power when the Holy Spirit comes on you." Prys die Here, ons kry krag. Amen. But why? Why do we receive this power? Ons het dit nodig, maar why? It says, "And you will be my witnesses in Jerusalem and in Judea and Samaria and to the ends of the world." Besef dit. Die Here sê ek gee my krag vir jou. The same Spirit that rose Jesus from the dead lives in us. Amen. But why? Nie om jou lewe net beter te maak nie. Besef dit. Die Gees het nie net gekom om jou lewe beter te maak en te sê hier is ek glad nie prosperity preacher nie. Right? Sal vir jou sê, yes, jy moet meer gee vir God sodat hy meer vir jou kan doen. Ek sê sy greatest concern is nie net want jou lewe en hoe jou lewe verbeter in wêreldse terme. How you can get more wealth, a better relationship, or more fame. He says, "I've placed a mission in your heart." Ek het jou 'n mission kom gee. Hy sê ons is hier om hierdie belangrikste boodskap wat enigiemand al ooit ontvang het. We are tasked to give that to the world. Sê daai mission leef in jou hart. He says, "I give you the power, my Spirit, to go and witness to the whole world." This is perhaps the clearest answer of why the Spirit came. Came for the mission of Jesus, continues through the church. Says in Handelinge 1 begin hy, dan sê hy, dan praat Lukas daarvan en sê hy kom praat met ons oor everything that Jesus began to do and teach. We looked at that last week. But "began" means That He's not finished with it. He's continuing it through His Spirit, and He gave you His Spirit so that you can continue in what Jesus began in the church. Notice, Jesus doesn't say you'll receive comfort. You'll receive knowledge. You'll receive spiritual experiences. Nou, alhoewel hierdie goed gebeur, it does happen. You get knowledge, comfort, and spiritual experience. We see that in God's scripture. But it says you'll receive power to witness, to mission, to advance the kingdom of God. Dis hoekom jy die Gees gekry het. Die Here, partykeer voel ek, dis my opinie, die rede hoekom ons in kerk nie meer baie die krag van God sien werk nie, is wanneer God sy krag gee, gebruik ons dit net vir selfish reasons. Doen dit vir onsself. We do not use the Spirit to go witness. Partykeer raak ek frustreerd en dis amazing, daar's goeie kampe waar mens in die aand tyd maak om regtig bedien te word deur die Gees en dis amazing. Ek was al op baie kampe gewees en die Here het regtig amazing goed in my lewe kom doen. But it's important that the Spirit and the power of the Spirit isn't just assigned for a Saturday night on a camp. Geeskamp, ons weet daar, ons sal daar tyd gemaak vir die Heilige Gees nie. Wanneer die ligte af is en die atmosfeer is geskep. He says, "I gave you my power, the spirit of power in you so that you can witness." Weet, sometimes He asks you to witness in the Spar. Wanneer jy in die Spar is en iemand staan daar en iemand voel jy, ja, hierdie persoon is besig om deur 'n moeilike tyd te gaan. Ek weet nie hoekom nie, maar ek voel die Here sê ek moet vir hierdie persoon bid. Gaan na hom toe, gee vir hom woord, bid saam met hom. That's nie wanneer die ligte af is in die Spar. Dit is nie as die Spar ligte afgaan nie. Musiek gaan aan en nou kan ek bedien nie. But that's how we see the Spirit sometimes. Only at camps, at evenings, wanneer die ligte af is. He says He wants you to witness to the world. That's why He gave you His power. Net die lewende krag van God kom waar ook al jy gaan, elke dag. It's amazing hoe Jesus ook kom sê, Johannes 14 vers 12. "Very truly I tell you, whoever believes in me will do the works I have been doing, and they will do even greater things than these, because I'm going away to the Father." Hoor jy wat Jesus sê in hierdie gedeelte? He says, "Everyone who believes in me, receive the Spirit, will do the works I have been doing." Het jy al die Gospels gelees? Het jy al gesien wat Jesus gedoen het? Hoe hy letterlik uit die dood uit mense opgewek het. Mense wat blind was weer laat sien het. Mense se ore oopgemaak het, demone uitgedryf en hy sê, "You'll be doing the works that I have been doing," dis daai, "and will do even greater things." Greater dinge as Jesus, dis wat Jesus bedoel. Deur sy Gees in ons. Lord, I pray for that. Help us to see that, to do even greater things than Jesus did on this earth. Weet jy wat vat dit? Om ons harte te align met syne. En sê, Here, ek wil nie net die teenwoordigheid hê vir persoonlike redes nie. But I want your Spirit with me so that I can do what you ask me to do. En daar waar jy wil hê ek wil so toe gaan. The last thing, and I want to end off with this, is the Spirit came to bring us into relationship with the Father. In Romeine 8 vers 14 tot 16 is 'n amazing skrifgedeelte. Wat says, "For those who are led by the Spirit of God are the children of God. The Spirit you receive does not make you slaves, so that you live in fear again. Rather, the Spirit you received brought about your adoption to sonship. And by him we cry, 'Abba, Father.' The Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children." Is dit nie amazing hoe die Here vir ons kom sê? Net nou praat ons daaroor en sê, ek kan nie verder wie God werklik is nie. Ek kan nie die volheid van God verstaan nie in my menslike In my menslikheid is dit nie vir my moeilik om, ag, moontlik om die volheid van God te verstaan nie. But still, this God that's so much bigger, so much greater, who created the whole universe, alles in plek gesit met die meeste detail, says, "I call you son and daughter. I call you children of God." Hy noem jou sy kind. Says, "You're not no longer slaves. Maar sy kind in my is. I want you to come in." Ek dink ons besef altyd die werklikheid en die magnitude van dit. Hy says, "Because you have my spirit, you are my child. And you can cry out, 'Abba, Father.'" Wie bang om af te buig en wag wanneer ons in God se troonkamer inkom of wanneer ons met hom gesels nie. Die meeste gelowe is so en sê jy is nie goed genoeg, jy is te min om met God te kan relate. Jy kan nie met hom praat en hy gaan met jou praat nie. Want die gap is te groot. But our God says, "I'm giving you my spirit, my presence within you, so that I can call you my child. And you can call me Father." The word shows us that the same relationship that Jesus enjoyed with the Father is accessible to every believer. Dieselfde manier hoe Jesus met die Vader relate het, sê Jesus, nou kan jy ook met die Vader relate. He's pulling you up to his level and say you can relate with God the way that Jesus did. The Spirit doesn't just change our behavior. Op wat ek hê is die Heilige Gees kom, Here, help my net met hierdie ding, kom vat dit net weg. En die Here sê, "Ah, ek wil meer doen as dit. I want to create intimacy between you and God." Dis wat ek vir jou het, dis wat die Gees vir jou wil hê. I want to remind you of what the word says. It says, the Spirit is the promise of the Father. This is why God promised his Father. Nie net sodat jy meer goeders kan doen of meer werk kan doen vir hom nie. He promised the Spirit out of a relationship with you. Hy sê hy wil verhouding hê met jou. Dis hoekom hy van die begin af die belofte gemaak het that my Spirit will dwell in every believer because I want to be with you. Is nie mooi nie? Hoe die Vader sê, "I want to be intimate with you, that's why I give you my Spirit." Ephesians 1 verse 13 to 14 says, "And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit, who is the deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession, to the praise of his glory." Ek sluit af met hierdie Efesiërs 1 sê, the promised seal of the Holy Spirit. Hy sê hy het jou geseël met sy Gees. This is how we know. This is how we can have confidence that when we stand before God one day, that he will invite us in and not show us away. Sê dat ons weggewys word. It's because we have his Spirit. Die seal waarvan hulle hier praat is in die Bybelse tyd as 'n seal was meer soos die deposito wat ek betaal het, die eerste stuk geld wat ek gee vir die land om te wys that I'm good for the rest. Ek sal die res kan betaal. That's the seal that he's talking about. The word says that God promised his seal, or gave us his seal. Hy gee daai eerste gedeelte, sy Gees, om vir ons die inheritance wat hy as Pa vir ons wil kom gee, sy koninkryk, sy ewige lewe, vir ons te beloof en sê, dit kom. That's the Holy Spirit within us. We can experience the kingdom of God or have access to the kingdom of God, our inheritance, through the Spirit. Wat wys, jy hoop, because the kingdom's coming. Die tyd wanneer ons saam met hom vir ewig gaan wees, gaan amazing wees. And we are with him because his Spirit has sealed us. Weet dit. As jy sit vandag en jy sê, "Jesus Here, ek weet nie, I do not know if I'm going to stand before your throne and you're going to accept me. Ek weet nie of ek werklik tot bekering gekom het nie. Hoe weet ek? How do I know that I'm saved?" As jy al ooit daai vraag gevra het, en miskien vra jy daai vraag vandag, how do I know that I'm saved? I want to pray for you so that you may accept Jesus into your life and receive His Spirit. Because His Spirit is the one, the Word says, that convinces us of our salvation. As jy sit en sê, "Nee, Here, ek stres, ek weet nie. Kyk na my eie lewe en die goeders waardeur ek deurgaan, die sonde in my lewe, Here, ek sê ek weet nie of ek ingang gelaat word nie." I want to pray with you. Ek wil vir jou bid sodat jy werklik die teenwoordigheid van God met jou in jou binne. Let's just close our eyes and go into a time of letting the Spirit minister to us. Mag jy vir 'n oomblik stil word en vir die Here vra, "Here, ek kort U Gees. Holy Spirit, I need you." Jesus commanded, ordered them to wait for the Spirit. If He said that to His disciples who walked and lived with Him for 3 years, how much more do we need His Spirit? Mag jy net vir die Here vra, "Here, kom woon in my hart, kom word deel van my lewe. I want to see more of you. I want to see the fruit of the Spirit in my life." Vra vir Hom vir dit. The Word says you can ask Him to fill us. So right there where you're sitting, ask the Lord to fill you anew with His Spirit. So hart uitroep en sê, "Here, ek wil dit hê." Vra vir Hom, "Here, kom vul my van kop tot toe met U Gees." Yes, Jesus, thank you that we can just become aware of your Spirit in this moment. Father, I want to praise you and honor you that you gave us the promised Holy Spirit. Holy Spirit, thank you that you are alive and living within us. You're not just a doctrine, something that we can learn more about, Lord, or an experience of power, Lord, but you are a person to know. And I want to honor you that you are the God that came to live within us. Father, that you loved us so much and love us so much that you said, "I want my Spirit to be in you. Not just one day when we get to heaven, but now here on earth, we can experience the love and nearness and relationship with the Father because of you, Holy Spirit, that's within us." Lord, I pray, Holy Spirit, that you would fill us so that, firstly, Lord, that you will reveal Jesus to us each and every day in our walking, Lord, that you will reveal Jesus to us. That you will bring new life to each one of us. Each one of us that accepts Jesus, that you would create a new life within us. Not just behavioral change, Lord, but new life. That you will make us holy. Form us into the image of Jesus. Lord, give us confidence to enter the throne room and bring the full, real, and true self to the feet of God. Lord, make us into a new community, a family of believers together. Empower us, Holy Spirit, for the mission that you placed in our hearts. Give us purpose, Lord, but thank you that you also give us power to live out the purpose that you've placed in our hearts. Lord, may we fall in love with you so much and understand the The deepness and the truth of the gospel, Lord, so that it will pour out of us. And lastly, Jesus, Holy Spirit, would you come to make relationship possible with the Father for each one of us? Lord, may we have deeper and more meaningful relationship and intimacy with you through your Spirit within us. Yes, Lord, thank you for everything that you do. We honor you. We honor your Holy Spirit as the one who come reveals Jesus to us. We pray this in Jesus' name. Amen.